So, hoe maak ek 'n einde aan verskonings maak? Wel, ek dink die eerste ding wat ek en jy moet doen, Jesus roep ons om die koste te bereken van hom te volg, maar partykeer moet ons ook terugkyk en die koste bereken van wat my verskonings my al gekos het. Wat het my verskonings my gekos? Hoeveel geleenthede het verby gegaan? Hoeveel verhoudings het seer gekry omdat ek bly verskonings maak? En hierdie koste moet ek bereken. Paulus sê in Galasiërs 6:7, moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit oes hy ook. En wat ek jy moet weet is, wanneer ek en jy die koste bereken vir die verskonings wat ons maak is, verskonings is ook saad wat ek saai in my lewe. Ek kan goeie saad saai, om hard te werk is 'n tipe saad wat ek saai in my lewe en maar om verskonings te maak wat ek nie doen in my lewe nie, is ook 'n tipe saad. En die probleem is, meeste van die saad, die slegte tipe saad, is gewoonlik in die volgende 6 maande. Het kom nie dadelik op nie. My getuienis is nie dadelik in diskrediet nie. My verhouding is nie dadelik stikkend nie. My finansies is nie dadelik in die moeilikheid nie. Gewoonlik meeste van ons het 'n buffer in ons verhouding, ons finansies, of waar dit ook al is, maar voordat ons onsself kry, begin die onkruid in ons lewe opkom. En wat doen ons dan? Ons maak verskonings daarvoor ook. Kyk my mooi kakie bostuin. Dis net die Transvaalers wat nou lag. Die res van het, wat is 'n kakie bos? Kakie bos kom in die Transvaal voor, kom nie hier in die Kaap voor nie. Weet jy wat so onkruid het ons? Ons het fyn bos hier. en dis die ding, en dalk sit jy hier en jy sien klaar die onkruid wat in jou lewe opgekom het, en dit verstrengel jou lewe. Dit is die prys wat ek en jy betaal vir verskonings. Nou, dit lyk dalk anders in jou lewe as wat dit in my lewe lyk, maar daar's 'n prys wat te betaal is in my verhouding met die Here. Daar's 'n prys wat te betaal is in al die aspekte, in my huwelik, in my gesin, in my familie en by my werk, en jy kan dit sien. En daarom is dit belangrik. Ek moet net 'n bietjie stil raak voor die Here en sê, Here, wys vir my wat ek nie sien met my oog nie. Wat is my verskoning en wat is dit besig om in my lewe te doen? En hoe moet ek dit hanteer? O, gesondheid, dis 'n belangrike ene daai, nê. Efesiërs 5:16 sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid. Sal jy dit saam met my lees op die telling van 3? 1, 2, 3. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Dit beteken, wanneer ek in 'n geleentheid is, en ek moet iets doen, dan het ek altyd 'n keuse. Gaan ek doen wat die beste is om te doen, na die eis van omstandighede, of gaan ek uitstel, want uitstel is 'n vorm van verskoning maak, of gaan ek 'n verskoningkie aanbied, en nog 'n bietjie rustig wees, en nog 'n bietjie waag, en dan later dan, oeps, nou is dit te laat. Ag wel, probeer volgende keer weer. En hierdie is die ding wat ek vir myself moet vra, hoeveel geleenthede het die Here vir my gegee in my lewe, en ek gemis, omdat ek bly verskonings maak? Hoeveel het dit my gekos? Nou, die vraag kan vra, is dit nou te laat? En die antwoord op dit is, soms is ja, soms is dit te laat. Jy weet, as ek in 'n verhouding is, en ek het die verhouding laat agteruit gaan, en skade laat lei, en is heeltemal gebreek, party van daai goed gaan nooit ooit weer regkom nie. Ander kere, is dit nog nie te laat nie, en is dit nie water onder die brug nie, en kan ek dit gaan regmaak? Ek kan, die Here kan my help om dit reg te maak. Ander goed is nie, maar dit maak eintlik soveel saak nie. Wat saak maak is dat ek is nou hier, ek lewe nie in die verlede nie. En hier is die uitdaging, wanneer die Here iets op my hart lê, dan is ek verantwoordelik om dit te doen. Amen?